Hallo almal, ek groet julle vandag in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus, ons eer, loof en prys hom. Ons sê vir hom dankie vir die voorreg om te kan deel wees van die plan van hierdie dag en ons bid ook dat God ons Vader homself sal verheerlik deur ons deur die krag van die Heilige Gees wat natuurlik deur ons manifesteer en dat ons hom ook sal verheerlik deur ons geloof en gehoorsaamheid aan die woord. Ek wil vandag gesels oor iets wat ook baie op my hart gedruk word, wat die Here my ook baie leiding gee, en ek is ook uit genade uit baie geseën met wysheid wat dit aanbetref, en ek wil vandag rofweg gesels oor hierdie onderwerp, en ek vertrou dat die Here die woorde in my mond sal lê om te praat met julle, dat hy 'n wag voor my mond sal sit, en ook my tong sal knoop, dat dit wat uit my hart uitkom, direk van die Gees van God sal daar wees, en dat ek dit wat ek deur my mond spreek, ook met skrif natuurlik sal bevestig. Dit is wat die woord ons ook leer, dat dit wat ek spreek, moet ek uit die Bybel uit kan bewys, en dit is baie belangrik. Ek wil vandag gaan ons gesels, dit wat die Here op my hart lê is om oor siektes te gesels. As ons kyk wat tans in ons eie land aangaan, as ons sien hoeveel mense gaan dood aan kankers, aan vigs, en al hierdie siektes wat nie geneesbaar is nie, wil ek vandag vir julle sê dat ons is Christene, en as ons Christene is, dien ons die almagtige God, skepper van hemel en aarde, en die God wat ons aanbid en dien, is die almagtige God, wat enige gebrek, enige kwaal, enige skeet, enige effek, en defek, kan genees. Daar is nie siekte wat ons God nie kan genees nie, en weet jy, as ons kyk, hoe gaan mense, en hoe gaan dit in ons hospitale, hoeveel duisende miljoene mense verloor hulle lewens, as ons net een voorbeeld kan vat, aan kanker, dan wil ek vandag vir julle sê dat iewerste moet ons kan gaan terugbeweeg na die tekenbord toe en vir 'n slagpietjie self ondersoek gaan doen, want die almagtige God, skepper van hemel en aarde, die Heilige Gees beweeg nie in ons land, jy weet, dit help ons, hou ons self blind en doof, en sondag sit ons die kerkbanke vol, op maandag gaat ons, stap ons in 'n wêreld in wat mense soos vlee omdop, en sterf hier buitenkant aan kankers en aan allerhande siektes, en ons sien nie God se Gees beweeg nie, en dit is nie net vir my 'n groot bekommernis, ek glo ook vir jou wat vandag na hierdie voice note, na hierdie video luister, dit is vir jou ook 'n groot bekommernis, en kom ons kyk bietjie, dit is, die Here druk het al 'n rukkie op my hart, en wat ek vandag regtig wil met almal gesels, oor dit wat die Here my kom leer het van siektes, en baie belangrik, dat ons, dit wat ek spreek, dat ek het natuurlik uit die woordheid sal bewys. As ons kyk na 'n man met die naam Job in die Bybel, wil ek eerstens, as jy na Job kyk, as ons van Job praat, kyk ons na 'n man wat 'n ongelooflike groot voorbeeld gestel het aan die mense saam met wie hy beweeg het, en die voorbeeld wat hy gestel het vir mense rondom hom, hy het gekyk na die armes, na die weduwees, die weeskinders, en natuurlik baie naby die wet van God gelewe, baie getrou en gehoorsaam aan die wet van God gelewe, en hy was 'n voorbeeld in elke opsig van sy lewe, en as jy in Job 1 en 2 gaan lees, sal jy ook sien hoe Satan ook maar na in die troonkamer van die Here inkom, en wat hy vir God vra, dat, maar hy kan niks aan Job doen nie, want die Vader vra hom ook, hoe het jy my dienaar Job gesien, en dan sê die Satan, maar weet jy wat, ek kan niks aan hom doen nie, want jy beskerm hom, en hoe God op die einde van die dag vir Satan toelaat, om vir Job te beproef, en deur siektes en deur sy rykdom, sy besittings, en op die einde van die dag met sy gesondheid, om natuurlik vir Job tot 'n val te bring, veral in sy geloof, en weet julle wat, as julle gaan lees wat Job alles deur is op die einde van die dag, hy het al 10 sy kinders verloor, ek wil graag hê dat elkeen van julle self in Job se skoene gaan sit, en sal ook voel wat in sy hart aangaan het, en hoe sal jy voel as jy al jou kinders op een slag moet verloor, hy het al sy rykdom, sy besittings verloor, en op die einde van die dag het hy met 'n potskerf op 'n vullishoop gaan sit, en die swere afgekrap met 'n potskerf, het op die vullishoop opgeëindig met hierdie siekte, en hoe hy op die einde van die dag, wat sy vriende na hom toe gekom het, en hom probeer bemoedig, en met wysheid bedien het, en hulle het nie regtig baie goed geslaag in die saak nie, maar daar was 'n stadium wat
wat Job ook maar vir God begin bevraagteken het, en dit was die grootste fout wat Job kon gedoen, en wat in Job 38, 39, 40 en 41, kom God in die prentjie, en God praat met hom, God sê, maar luister, jy het baie vraag om vir my te vraag, kom ek vraag jou vir 'n slagpietjie, vraag, dan antwoord jy my, en natuurlik, allemaal weet, Job kon God nie terug beantwoord het, en sy eie woorde verstik, want in Job 42 het die Here hom toe op die einde van die dag dubbelvoudig gesien, dit is wat die verhaal van Job ons eindelijk vertel. Nou daar is een stuk in die Bybel, Job 33, wat ek graag wil op fokus, daar was een man wat gepraat het daar hier van vers 14 af, sy naam was Elihu, en hy het gepraat van hoe God met een mens, hoe die vader een mens aanspreek, en soms sal hy dit doen door drome, as ons kyk daar, so hy praat met die mens, vers 15, in een droom, en in een gezicht in die nacht, wanneer een mens diep slaap, wanneer hy vast slaap op sy bed, dan openbaar God om aan die mens en dreig hom, om hom te straf natuurlijk, en om van sy verkeerde daar af weg te hou. So, deur drome praat die Here, ons weet die Here praat deur sy stem ook, want dis die Heilige Gees het aarde toe gekom, en soos ons ook maar die Heilige Gees ontvang, soos Jesus het ontvang, en so praat die Heilige Gees in ons harte ook, in ons gedagtes, wat die stem van God met ons praat, maar in hierdie geval, op die specifieke stadium, het die Here met hulle gepraat, deur drome, deur die nacht in een gezicht, en dan natuurlijk, een baie, baie ernstige, of een belangrike skrifie, wat ek vandag gaan elkeen wil uitwys, is vers 19, dit is Job 33 vers 19, nog een manier hoe God die mens aanspreek, of hy spreek die mens aan, ek lees dit in die Bybel uit, aan met ernstige siekte, met pyn wat aan sy liggaam knaag. As ons kyk na kanker, hierdie siekte laat my dadelijk, dit is wat by my opkom as ek van hierdie siekte praat met almal, en dan vers 20, so dat alle kos hom waag, selfs die lekkerste ete, dan vers 21, die vleis aan sy liggaam is so weggevreet, dat jy dit nie meer kan sien nie, jy sien nou net been, dit is wat ons sien met kankers, vers 22, hy is op pad na sy graf toe, na die toe wat klaar dood is, vers 23, as daar dan 'n engel by hom sou wees, een uit 1000 wat vir hom pleit en vir hom sê wat sy plig is, vers 24, wat hom jammer kry en sê, red hom dan, dat hy nie sterf nie, ek het 'n losprys vir hom, vers 25, dan sal sy liggaam weer jonk word, weer word, soos in die dae van sy jeug, 26, hy sal tot God bid, God sal sy gebed voer, om met vreugde laat bid, om 'n mens maak, wat weer reg leef, voor God, vers 27, dan getuig hy voor die mense, ek het gesondig, maar my nie gesteer, aan wat reg is nie, en tog het God my nie gestraf, soos ek verdien nie, vers 28, hy het my gered, ek het nie gesterf nie, nou lewe ek weer, vers 29 en 30, dit alles doen God met die mens selfs meer as een keer, so keer God die mens weg van die graf af, en laat hy hom weer lewe, ek wil stop daar, so dit is, ek wil vandag vir julle sê, dat siekte duidelik in die woord van God, hard en duidelik met ons praat, laat God ook siektes op jou pad kan bring, om jou terug te roep na hom toe, om jou te laat terugkeer na die Here toe, want gewoonlik as jy daar lê, waar geen medisyne, geen pil jou verder gesond maak nie, dit is waar baie mense begin roep na die Here, dit is die finale punt, waar jy op die einde van die dag, op 'n skaal klim tussen lewe en dood, dit is definitief so, ons allemaal het geliefdes al, een pad saam met hulle gestap, op die einde van die dag, wat ons ook geliefdes verloor het, en hier wys die woord, dat die Here, ek het daar deur 'n gesig en 'n droom met jou kan spreek, in ons geval, die Here praat ook met almal wat die Gees van God kan hoor, die stem van die Here in hulle hart en hulle gedagtes kan hoor, die Here praat deur die stem, ja, deur gesig, droom, die Here praat deur die natuur, en natuurlik kan die Here deur siektes, ook hard en duidelik met jou praat, dat jy tot inkeer moet kom, dat jy moet terugdraai na die Here toe, en dit is vir my 'n baie, baie belangrike skrif hierdie, as ons nog 'n voorbeeld vat in die woord vandag, so dit is hard en duidelik dat die Here deur siektes hard en duidelik met ons mense kan praat, om jou terug te draai na die Here toe, as ons kyk na 'n man, 'n baie populaire man, en 'n koning in die Bybel, koning David, sal almal sien dat hy ongelooflik geseend was, God het hom as gesaafde kind van God baie roem gegee, baie rykdom gegee, hom opgerig, en in elke afdeling van Dawidse lewe was hy totaal en al geseend deur die Vader in die hemel, en weet julle wat, as ons gaan lees daarso waar Batsheba aan die prentjie gekom het, waar hy op die einde van die dag met 'n ander man se vrou oorspel gepleeg het, en indirek verantwoordelik was dat Urija vir Urija se dood,
En op die einde van die dag op so 'n manier Batseba sy vrou gemaak het, kan ons hard en duidelik sien in die skrif waar die Here intree en julle is baie welkom dit te gaan lees op julle eie in 2 Samuel 12 eintlik maar hier van vers 5 af reg deur ek sal sê tot hierso by vers 19 wat die Here Nathan stuur die profeet na Dawid toe en hard en duidelik vir Dawid hoe kan ek sê aanspreek oor die verkeerde sonde wat hy gepleeg het en op die einde van die dag dat God self intree en dan die baba die seun wat vir Dawid en Batseba gebore is uit daai owerspel uit dat God op die einde van die dag daai kind laat siek word en op die einde van die dag daai kind se lewe neem. So wat ek probeer daar vir julle sê dat God kan self straf met siektes wat op jou pad bring en jou natuurlik wat die Here siektes op jou pad bring op die einde van die dag wat jou lewe ook daarmee dat jy jou lewe daarmee kan verloor. So God kan ook straf met siektes is baie belangrik. As jy ook daai skrif baie mooi noukeurig lees, sal jy ook lees hierso dat deur jou sonde, as jy 'n gesaafde kind van die Here is, jy die Heilige Gees van God ontvang, deur jou sonde wat jy pleeg, gee jy vir God se vyand. As jy mooi gaan lees as ons lees van vers 13 af en 14, hoor wat sê die woord in vers 14 daarso, maar omdat jy deur hierdie daad die vyand van die Here aanleiding gegee het om hom te laster, sal hierdie selfde kind wat vir jou gebore is sterwe. So dis baie duidelik, as ons in sonde lewe, gee ons vir die vyand, wat natuurlik Satan en sy bose magte is, die reg om God te laster bo in die troonkamer, bo in die hemel. Dis wat hy vers eintlik vir jou sê. En dit moet vir elke Christelike kind van God, elke persoon wat vandag homself 'n Christen noem, wat die gees van God ontvang het, 'n baie harde, ek wil amper sê klap op jou hart gee om te besef hoe ernstig is dit as jy sê jy's 'n Christen, jy het die gees van God ontvang, maar jy gaan lewe verder in sonde. En dis hoekom die Bybel daar is, dis hoekom daar 10 gebooie is en hoekom die wette van God daar is om vir jou te leer wat is reg en wat is verkeerd in God se oë. Dis hoekom dit daar is, want as dit nie daar is, gaan jy nooit weet wat 'n sonde nie. Ja, dis dieselfde ek vra jou, wat sien jy as sonde? En dan vra jy weer vir my koop, maar wat sien jy as sonde? En dan vra ons, maar wat sien God as sonde? Dis hoekom God die wet en gebooie daar vir ons gebring het, om ons te leer wat is reg, wat is verkeerd in sy oë. En die Bybel is hard en duidelik wat dit aanbetref. So dis hard en duidelik dat God self kan intree, dat God self siektes op jou pad kan plaas, of dit op jou as op 'n persoon is, of dit op jou familie is, en of dit op jou kinders is, God kan self intree, en hy kan natuurlik jou straf met siektes, hy kan self siektes op jou pad plaas. Dan 'n baie belangrike skrif wat vir my uitstaan. So dis hard en duidelik dat die Here dan self ook jou, hy kan self siektes op jou pad bring om jou natuurlik tot inkeer te bring. Dis wat daai skrif te hard en duidelik en almal wat Dawid se verhaal ook goed ken en Bybelstudie hoor om doen sal hard en duidelik besef ook dat van daar af het Dawid se lewe maar eintlik stelselmatig uit mekaar uitgeval, want sy dogter is deur een van sy seuns verkrag, die een broer het die ander broer doodgemaak en die een broer het by Dawid se byvrouens geslaap. Dit was maar eintlik 'n groot gemors en dit alles het begin by sonde van oorspel en natuurlik Irija se dood wat hy indirek verantwoordelik was. As ons verder gaan lees in Johannes 9, in Johannes 9 sal ons lees dat Jesus genees 'n man wat blind gebore is. En 'n baie belangrike, ek wil hierdie 3 versies net vir julle lees. Ek lees dit vir julle, Johannes 9 vers 1 tot 3. Terwyl Jesus wegstap, sien hy 'n man wat van sy geboorte af blind was. Sy disippels vra hom toe, Rabbi, deur wie se sonde is dit dat hierdie man blind gebore is? Sy eie of sy ouers sinne? En Jesus antwoord hulle, dit is nie deur sy eie sonde nie en ook nie deur sy ouers sinne nie, maar hy is blind sodat die werke van God, sodat die werke wat God doen in hom gesien kan word. So, ek wil vinnig net hierdie skrif 'n voorbeeld gee vandag, dat deur dit wat gedoen is daarso dat sommige mense daar siektes soos hierdie blindheid, sommige mense is doof, sommige mense is verlam, sommige mense is blind, sommige mense is gebrekkig, sommige mense is sieklik, dat baie van hierdie siektes en wat mense gebreke het en al hierdie tipe dinge is juist daar sodat God deur alles verheerlik kan word. Nou hoe val dit in die prentjie in? Dit is daar waar ons as Christene gelowig bid
en in geloof saam sterk staan, dat sekere siektes dan genees. Vertaal jy, ek het al, en ek wil 'n voorbeeld gee daarvan, ons het byvoorbeeld, ek het 3 voorbeelde, 'n baie spesiale ouerige dame, wat saam met my werk, sy was ook vrot van die kanker gewees, sy het baie, baie swak gehad, baie sleg gehad, en sy het op die vandag alle hare verloor, sy het redag baie achteruit gegaan, en op die vandag het sy bevryding ontvang, ons het die bevryding, sy het sonnebelynis gedoen, en weet jy wat, ons het saam sterk gestaan, sy is 'n ongelooflike groot Christen kind van God, en in geloof is sy op 'n punt gekom, wat sy gesê het, luister, ek vertrou die Heer met my hele hart, my hele siel, my hele verstand, met al my krag, in geloof gaan ek sterk staan, ek is moeg vir hierdie chemo, vir hierdie bestraling, goed, daar sit een wat my kan genees, en dis Jesus Christus, en weet julle, ek is geëerd en bevoorreg om vandag te weet, ek wil amper vir julle sê, dis al amper 3-4 jaar, wat hulle maandeliks of elke derde maand, of elke halwe jaar, toets op haar doen, hulle kan nie 'n stikkie kanker in haar lewe kry, en al die lof en eer kom die Here toe. Dan is daar nog iemand wat baie kostbaar is, ek noem nie somme name nie, wat baie kostbaar, wat na by my beweeg, en is ook iemand wat bevryding ontvang het, wat hulle harte vir die Here gegee het, en totaal en al in suiwerheid gekom het, sonder belynis gedoen het. Ja, sy was ook baie, baie ernstig aangeval, en op die einde van die dag het hulle haar gevat na haar dokter toe, en die dokter het dadelijk besluit, hy haal haar galblaas af, dit is waar die haar galblaas uit, en hy gaat dan nou opereer, en weet julle wat, snaaks genoeg van die woensdag aand af, die donderdag, tot die vrydag wat hulle hier by my opgedaag het, het die Here, as sy en haar man gebid het, grootkinder van die Here, die Here vir hulle gewys, luister jy, hy sal haar genees, sy gaan nie in vir daai operasie nie, en weet jy wat, daai hele naweek, die sonnag aand, ook toe kom ons allemaal by mekaar, ons bid weer eens saam, en weer eens daai sonnag aand, toe bevestig die Heilige Gees, sy gaan nie vir daai operasie, gaan nie, God sal haar genees, dit is 'n geestelike aanval, is 'n aanval van Satan, op die jong meisiekind. En weet julle, op die einde van die dag, die maandag, het die man saam met sy vrou hospitaal toe gegaan, hier naby in Pretoria, en hy het vir daai dokter gesê, weet jy wat, die bed staan reg, hulle wil al inboek, en hy het net vir die dokter gesê, om 'n lang story kort te maak, my vrou gaan nie geopereer word nie, ek is 'n Christenkind van God, ek luister na my vader, en dit hierdie operasie gaan nie gebeur nie, en hulle het omgedraai, by die spreekkamers uitgestap, en weet jy wat, ons trek al amper 'n jaar en 'n half, 2 jaar, as dit nie langer is nie, en die vrou het nog al die par dieselfde, of te galblaas binna, en ons gee al die lof en eer aan die Here natuurlik. Ek het nou daag 'n vrou gehad, die maandag kom ons by mekaar, en die vrou sê vir my, dat sy wil met ons gesels, en sy sê vir my, sy was dokters toe, en hulle het knoppe in haar borste gekry, hulle toetse gedoen, en sy knoppe in haar borste, en ja, hulle is bevrees, dit is kanker, en sy moet nou maar die woensdag, moet sy gaan vir 'n mammogram, of wat hulle dit ook al noem, en wat ons natuurlijk doen, weet ons verwerp en weier het, ons aanbid en dien die almagtige God, skepper van hemel en aarde, weer eens wil ek onder elkeen sy aandag inbring, dat hierdie vrou ook deur bevryding gegaan het, sy is 'n groot baie, baie groot kind van die Here, en sy kan ook God se stem hoor, en weer eens was dit 'n ongelooflike groot aanslag op een van God se kinders gewees, natuurlik in haar gesondheid, en wat is daar nou erger as om God se kinders te slaat met siektes, veral met kanker, en veral as dit kom by 'n vrou by haar borste, en op die vrydag het ons saam gebid, 'n klomp mense saam gebid vir haar gesondheid, en daar was sy dokter toe gaan vir toetse, en weet julle wat, die woensdag gaan sy in, hulle doen toetse, vat af vir 'n mammogram alles, en weet julle wat, hulle kon absoluut niks kry nie, hulle kon nie knoppe verder kry na borste, hulle kon absoluut niks kry nie, en weet julle wat, al die lof en eer kom God toe, so ek wil vandag vir julle sê dat dit gebeur, laat ons saam bid, en laat God wonderbaarlike wonderwerke doen, soos Johannes 9 natuurlijk aan ons beskryf het, en al wat daarvoor nodig het, is geloof en gehoorsaamheid, dit is al wat nodig is, om hierdie wonderwerke, so dat, wat al wat ons op ons knie gaan, en sê God ons kan nie, dit is klaar, waar God intree, dit is waar ons geloof, in die almagtige God en Vader sit, en laat ek vir julle sê, God is gister, vandag, morgen, altyd selfde, hy doen nog steeds wonderwerke, werk en tekens, en ek wil vandag vir julle sê, ja, dit is hard en duidelik, dat God natuurlik kan straf, dat hy self siektes oor jou pad kan bring, om jou tot inkeer te roep,
En dat jy jou lewe terugdraai na die Here tot inkeer kom. En dan nou die tweede ene wat ons nou gesien, wat ek nou van gepraat is, dat wanneer gelowige saam bid, kinders van die Here, en God doen wonderwerke deur gebede. God doen het nog steeds, ons sien het, aan God kom al die lof en eer toe. Het ek vir julle 3 voorbeelde gegee, dat ek vir julle sê, ek werk met baie wonderwerke wat die Here doen hier buite. Dan natuurlijk wil ek op iets konsentreer wat baie, baie belangrik is. As jy in sonde lewe, as jy in sonde lewe, gee jy natuurlik wat die woord nou vir ons geleer het, vir Satan die reg om vir God te laster bo in die troonkamer, maar ook God kan jou nie beskerm, as jy buiten die riglyn en bepalings van Godse woord lewe nie, baie, baie belangrik. God kan jou ook nie beskerm, as jy buiten jou autoriteit optree nie, en God kan jou nog minder beskerm, as jy onder sy beskermingsvlerk uitbeweeg. Nou wat Koer daarmee bedoel vandag, is dat as God vir jou sê, heilig my Sabbatdag, dan doen jy wat die Bybel sê, nie wat Koer sê nie, die Bybel sê, heilig jou Sabbatdag. As God vir jou sê, jy mag nie voor huwelikse seks sê nie, dan doen jy wat die woord sê. As God vir jou sê, jy mag nie homoseksualiteit beoefen nie, doen jy wat die woord sê. As God vir jou sê, jy moet nie betrokke raak by afgodsdienste, soos vrymeslarij, satanisme, jy nie oproep van voorvader, geeste, rituele, jy moet nie betrokke raak daarby nie, dis afgodsdienst, God, dis een gruwel in Godse oor, dan doen jy dit nie. As God vir jou sê, jy raak nie betrokke by ander geloof nie, want daar is net een weg waarheid in lewe, dis Koning Jesus Christus, niemand kom na die Vader toe behalwe deur hom nie, dan doen jy wat die Bybel vir jou sê. Baie, baie belangrik, en so is daar vir pornografie, so is daar vir vergevingsgesindheid in haat, en uitsprake, vervloekings, daar is alles riglyne en ordes in Godse Bybel, wat vir jou leer, wat mag jy doen, en wat mag jy nie doen nie. En daar waar jy besluit, luister hier so, God gaan nou kaas doen, nou doen ek wat ek wil, ek gaan nie onder Godse gesag knie buig, net so Satan, dis hoekom Satan in sy bose magte is, waar hulle is, omdat hulle nie onder Godse gesag wil knie gebuig het nie, en God het hulle uit die hemel uitgewerp, so het ek en jy elkeen vandag gekeese, of ons onder Godse gesag gaan knie buig, en hom gaan onderdanig wees, en doen wat die Bybel vir ons sê, want dis jou riglyn, jou kompas en fondament, om die ewige lewe te behaal, ons allemaal het keeses, en dit is baie belangrik, dat ons volgens die keuses handel, en allemaal, niemand kan niemand verplig, om die Here te dien, as jy God met die halwe hart wil dien, gaat hy jou uit sy mond uit spoeg, soos Openbaring 3 vers 15 en 16 natuurlijk sê, jy is of koud, of jy is vier warm, maar in die middel gaan jy nie rondbeweeg nie, die kite gaan nie vlieg daar in die middel nie, jy gaan jou plek in die koninkryk van God verloor, maar om terug te kom, daar waar jy sondes pleeg, die Bybel is jou riglyn, jy sê jy is een gesaafde kind van God, jy gee jouself as een heilige offer vir God, Romeine 12 vers 1 tot 5, en God soek natuurlijk 100% offer van jou kant af, verstaan, dit is wanneer jy jouself nou 100% vir die Here gee, want jy het jouself verloon, onthou jy, die woord sê, as jy jouself nie kan verloon, kan jy Jesus Christus nie volg nie, en as enig iets vir jou in hierdie lewe belangriker as Jesus Christus, kan jy hom nie volg nie, nou dit sluit jou ma, jou pa, jou broer, jou sister, jou kind, jou vrou, jou man, jou rykdom, jou karretjies, jou besigheid, jou huis, jou geld, dit sluit alles in, as enig iets vir jou belangriker is as Jesus Christus, kan jy hom nie volg nie, so God trek die lyne hard en duidelik in die Bybel, en daar waar jy besluit, ek is nou kind van God, ek gee myself as 'n heilige offer vir ons Vader in die hemel, en ek is bereid om te sterf, net soos my koning en my broer en my rolmodel Jesus Christus vir die koninkryk van God en ook natuurlijk vir my broers en sisters in die een lichaam van Christus, jy moet bereid wees om jou lewe te gee vir God en vir sy koninkryk. Dit is waar jy, as jy vandag vir my sê, Koert, ek is bereid om te sterf vir God sy koninkryk, wil ek vandag vir jou sê, jy is op 'n goeie plek. Maar daar waar jy jou lewe vir die Here gegee het, moet jy pin nummer 1 jou sondes kan erken, bely en distansieer, jy moet gaan vir bevryding, want jy moet vrygemaak word, jy moet suiwer word, God is getrou en regverdig volgens die belofte van 1 Johannes 1 vers 9, hy is getrou en regverdig, dit wat jy met jou mond bely, sal hy aanneem, hy sal jou skoon was van al jou ongeregtighede, hoekom, want ons God is 'n regverdige God, en dis hoekom belynis van sondes so belangrik is, en gaan na mense toe wat geroep is deur die Vader om hierdie werk vir hom te doen, want daar word sekere kanale in jou lewe word gesuiwer en skoon gewas, en dan natuurlijk, as jy gesuiwer is, moet jy Godse stem kan hoor, dit is kritiek, dit is ongelooflik baie belangrik, maar waar jy in sonde vasgevang is,
Dis wat Satan doen, nou is jy in sonde vasgevang, kom ons sê jy heilig nie jou sabbatdag hier, sit in die shopping malls en gaan sit op sportstadions en kyk sport en sit in restaurante en eet uit en jy heilig nie Godse dag nie, verstaan jy, jy doen besigheid op Godse dag en Nehemia 13 het Nehemia gaan kyk hoe hy opgetree op Godse sabbatdag, wat het hy gedoen toe in Jerusalem kom en sien die mense doen besigheid op Godse heilige dag, wat ons dit moet respekteer, 6 dag gee die Here vir jou tyd om alles te doen wat jy wil doen, maar die 7de dag moet jy God se dag respekteer en om heilig. Dit is baie belangrik. En om terug te kom, nou ek vat nou net dit as 'n voorbeeld. Nou kom Satan bo in die troonkamer en sê, luister hier, maar Jannie of Koosie sê, hulle is kinders van die Here, hulle is gesaafde kinders van God, hulle glo in Jesus Christus, maar hulle kan nie eers die Bybel gehoorsaam nie. Die woord sê, wat help het julle noem my Here, Here, maar julle gehoorsaam nie my woord nie. En dan kom Satan en hy kla jou natuurlik in die troonkamer van God aan, en daar kom sekere regte word toegelaat, verstaan jy, en dis om op die einde van die dag, as Satan opeis om jou te straf met siektes, wat jou tot die dood toe kan lei, wat jy daar opgevreet word, en maar word, en niks van die lewe verder geniet, en nie jou ouderdom geniet, jou laaste tyd, jou ouder jare geniet nie, dan is dit regte wat jy vir Satan gegee het, omdat jy nie in gehoorsaamheid met die woord lewe nie, maar dit word natuurlik nie in ons kerke vir ons geleer nie, dis hoekom ek wil vandag vir jou sê, my raad vandag aan enige persoon hier buiten, gaan vir bevryding, gaan erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe, want niemand van ons is perfek hier buiten, die woord sê, daar is net een wat goed is, en dis die Vader wat in die hemel is, en gebruik die genade wat die Here Jesus Christus vir elkeen van ons kon gee het, hy het juist die vloek aan die kruis geword, so dat ons elke seën en belofte van God kan ontvang, en een van die beloftes is natuurlijk 1 Petrus 2 vers 24, die Jesus se wonde aan die kruis is ons genees, maar jy moet tenminste jou sondes aan die Here kan erken en bely, jy sien as jy moord gepleeg het in die Bybelse tyd voor Jesus Christus kom het, was jy doodgegooi met klippe, as 3 getuienis dit natuurlijk bevestig het, was jy doodgegooi met klippe, maar toe kom Jesus in die prentjie, en hy bring genade, nou word jy nie meer gestenig nie, nou kan jy genade ontvang, deur wat? Deur in Jesus Christus te glo, help jy glo in Boeddha nie, verstaan jy, help jy glo in enige ander God nie, as jy glo in Jesus Christus, dit waar jy die genade ontvang, en deur wat? Deur jou geloof in Jesus Christus, word jou, deur jou belydenis wat jy doen, word jy skoon gewas deur die bloed van Jesus Christus, en God is nie een mens wat hy sal lieg nie, en dis hoekom sonde belydenis so belangrik is, want daar waar die Here sê, Here, ek is jammer, ek het jou sabbatdag nie geheilig nie, ek is jammer, ek het mense doodgemaak, ek het voor huwelikse seks gehad, ek is besig met homoseksualiteit, dit is daar waar die Here intree, en wat hy jou vergewe vir daai sonde, wat enige sonde vergewe, behalwe as jy die Heilige Gees laster, en God maak jou verlos en maak jou vry van die bose aanslag van Satan, wat die sonde oor jou lewe het, en dis hoekom bevryding baie nodig het, want daar is geestelike bindings en sielsbindings en alles wat daarmee betrokke is, om die regte van Satan natuurlik te breek, en dan moet die demoon of die boosheid uit jou lewe uit verwyder word, baie belangrik, so 1 Petrus 2 vers 24 sê die woord, die Jesus se wonde aan die kruis is jy genees, en dan natuurlik een baie belangrik skrif in die woord is Jakobus 5 vers 15, 16, wat die Here sê, as ons sondes tussen mekaar bely, sal jy genees word van jou siektes, en jy sal vergewe word van jou sondes, dit is 'n krachtige skrif, daar, en het ek veel sê, die Here genees op 3 maniere, hy kan jou geestelik genees, vleeslik genees, en hy kan jou verstandelik, kan hy jou genees, en ek wil vandag vir jou sê, as jylle na een boek kyk, soos Psalm 91:3, sê die Here, is een belofte in sy woord, dat hy sal nie toelaat, dat ernstige siektes jou tref nie, dit is, God sal in sy lewe, sal hy nooit teen sy eie woord in opstand kom, die woord sê, en hy sal jou bewaar van dodelike siekte, en ek wil vandag vir, ja, siekte sal sê, hier en daar een koors, en hier en daar een maagpijn, en hier en daar is jou maag omgekrap, ek praat van siektes wat tot die dood lei, en ek wil vandag vir julle sê, om in suiwerheid voor die Here te kom, ek wil vandag vir julle sê, dat, kyk wat rondom julle aangaan, ons is allemaal Christen, ons dien die almagtige God, skepper van hemel en aarde, maar as ons om ons kyk, dan dop die mense om soos vlee binne hospitale, soos ons doodgaan aan kankers en vigs en al die dinge, en ek wil vandag vir julle sê, dat ek van julle vandag uit die woord het bewys, dat deur regte wat Satan verkry in die troonkamer, God kan ons nie beskerm as ons buiten die riglyne en bepaling van sy woord lewe nie, en Satan dit opeis, omdat jy in vrymeslarij is, en omdat jy besig is met homoseksualiteit, of jy heilig Godse sabbatdag nie, maak jy self die deure oop,
vir Satan om jou aan te val en jou natuurlik tot 'n val te bring. Of hy dit nou doen met bankrotskap en besigheid of vir jou huwelik verwoes of vir jou kinders verwoes of vir jou slat met siektes, Satan kan deur enige kanale aanval of deur jou vrou, jou man, deur jou kinders, deur jou ouers, deur jou vriende, deur jou finansies, deur jou gesondheid. Satan kan deur enige kanaal aanval en dis hoekom God kan ons nie beskerm as ons buite die riglyne en bepalings van sy woord lewe nie. En ek glo vandag het ek vir julle hart en duidelike riglyne gegee wat die Here my kom leer. So dis hart en duidelik. Of God kan vir jou straf met siektes of die jou sondes wat jy doen hier op aarde gee jy vir Satan die reg om jou aan te kla bo in die troonkamer en God kan jou nie beskerm as jy buite die riglyn en bepaling van sy woord lewe nie en as daai regte opgeëis word om jou aan te val en om jou in jou siektes kan God op die einde van die dag niks vir jou doen as jy nie terugdraai na die Here toe en tot inkeer kom nie en dan natuurlik die derde punt is waar ons bid as gelowiges saam en God doen nog steeds wonderwerke laat hy blindes laat sien dowes laat hoor kankers genees galblaase beskerm wat dokters die goed wil uithaal en op die einde van die dag is dit net 'n geestelike aanslag van Satan en tot vandag toe 2-3 jaar later daar sit die persoon nog steeds met dieselfde ingewand dieselfde galblaas en dis hoekom ek wil vandag vir julle sê ja dokters is daar spesialiste is daar, hulle word geseën deur die Here deur wysheid en talente ek en niks teen dokters of spesialiste nie maar daar's net een Daar is geen beter dokter en spesialist as koning Jesus Christus nie. Ek vir jou sê, die krag van die Here is ongelooflik, die almagtige God en koning. En soms is dit belangrik dat ons sal terugdraai na die Here toe, ons sondes aan die Here sal bely. En as jy onder God se gesag lewe, onder sy woord, sy Bybel respekteer, sy dag respekteer, sy riglyne en bepalings respekteer, sal jy altyd die vrug en die seëninge van sy grootheid ervaar in jou lewe. Mag God se perfekte wil in elkeen se lewe geskied en My raad vandag is, gaan vir bevryding, gaan na mense toe, wat geroep is om hierdie werk vir die Here te doen, hier staan op vir Jesus se bevryding, elke dag op, staan op vir Jesus se blad, dit is ook beskikbaar op DVD, dit is ook beskikbaar op WhatsApp, op die voice notes, niks gaan jou keer, om vir 2 ure, die hele bevryding is omtrent 2 ure lang, om daar te sit, en al jou sonde saam met my te bely, weet jy wat jy bely het, op jou vandag, die Heilige Gees maak jou vry, dis nie ek wat jou vry maak, dis die Heilige Gees wat jou vry maak, kom in suiwerheid voor die Here, trek aan jou wapenrusting, plei die bloed van Jesus oor jou, vraag vir die engele van God, en die belangrikste van alles, gehoorsaam die Bybel, die Bybel is jou fondament, jou riglyn en kompas, om die ewige lewe te kan behaal, en saam moet ons kan hande vat, as die eenheid, laat ons sal verenig as die een lichaam van Christus, dat ons mekaar sal bystaan, mekaar sal lief hê, mekaar sal oprig, bemoedig en sal bid vir mekaar, baie, baie belangrik, mag elkeen se dag geseënd wees en dankie vir die voorreg om met almal tyd te spandeer, voel altyd welkom te gesels en met my te gesels en terug te kom na my toe, julle is meer as welkom, geseënde dag verder, bye bye.